Dieselfde evangelie van verlossing deur Jesus Christus is aan Jode en Grieke verkondig. Almal het gehoor dat hulle niks uit hulself kon doen om deur God van hulle sonde vrygespreek te word nie. Christus het die volle prys vir hulle sonde betaal. Hulle moes net glo dat Christus alles nodig vir hulle verlossing gedoen het. Die nie-Jode was baie opgewonde oor hierdie boodskap en het verlossing in Christus aangegryp en toegelaat dat Christus deur sy Gees hul hele lewe nuut maak. Die Jode was glad nie opgewonde oor hierdie boodskap nie. In Romeine 9 vers 30 tot 33 hoor ons dat Jesus Christus vir die Jode 'n struikelblok geword het. Om oor iets te struikel is as iets in jou pad is en jy daaroor val. Die Here Jesus is die rots waarop die evangelie gebou word en hierdie rots is deur God in hulle pad geplaas om hulle na verlossing te lei. Maar die Jode het hul daarteen gestamp en het geval. Hulle wou nie glo dat hulle uit hulself niks kan doen om hul by God aanvaarbaar te maak nie. Hulle wou deur die nakoming van die wet of deur hulle eie goeie werke vir hulle 'n plek in die hemel verdien. Dit het nie gewerk nie, want ons word net deur Christus se offer aan die kruis verlos. As ons verlossing van sonde wil hê, moet ons glo dat Jesus Christus in ons plek vir ons sonde en skuld betaal het. Christus wat vir ons verlossing bring, het egter vir hulle struikelblok geword toe hulle sy offer aan die kruis verwerp. Wat maak dit vir jou moeilik om Jesus Christus as jou Here en Verlosser te aanvaar? Wat is vir jou die struikelblok dat Jesus Christus deur die Heilige Gees jou hele lewe kan nuut maak?